So ek het die motorfiets so 3 jaar gehad, is daar nou 'n landbouskool daar op Verliesdorp. Elke jaar het hulle die landbouskou en dan word daai pragtige trekkers en goed ook als daar uitgestal. Is lekker eetgoed en weet mens so amper so 'n bazaar net in 'n groter skaal. En dit is altyd vreeslik lekker gewees. Ek was self op 'n stadium in Verliesdorp om dit by te woon, altyd 'n hoogtepunt gewees. En hierdie keer toe vra die landbougenootskap daar of ons nie ons motorfietsse daar wil kom uitstal nie. Ons kry gratis toegang en ons parkeer daar op 'n sekere plek en so word 'n klomp van ons toe nou bymekaar gemaak en ons gaan nou ons motorfietsse daar op Verliesdorp, daar op die skougronde gaan ons dit daar uitstal en daar gaan ons nou sommer self daar lekker kuier, jy weet, en 'n bietjie rondloop en die trekkers kyk en iets waarna ek toe nou baie uitsien. En ek pak toe nogals spesiaal my donker bril in en ek gooi hom daar in die pannier. Ja, as jy dalk nou nie is tot motorfietsse, die pannier is nou die boks wat nou hier so teen die kant is, waar jy nou jou bagasie of enigiets kan inpak. Nou so sit ek toe nou my donker bril binne in sy huisie, sit ek nou binne in daar in my pannier. En so ry ek van hier stop toe, ek dink dit was seker so 15, 12 of 15, ek praat in 'n korreksie van die motorfietsse wat er nog gaan. En ons het baie lekker gery en ons het daar aangekom, ons motorfietsse geparkeer en ek maak toe nou my boks oop, jy weet, ek sit nou my hoedjie op, want ek gaan ons nou uit daar na die trekkers toe en daar soek ek my donkerbril, maar wie, ek soek my donkerbril. Ek kry daai donkerbril nie in die hande nie. Nou probeer ek dink, maar ons het daar gestop by die uitkykpunt. Het ek hom nie dalk daar uit die boks uitgehaal, het ek nie dalk daar verloor nie, want ek kry hom nie. Nou ja, toe gee ek nou maar moed op. Ek dink dat ek het hom seker nou maar verloor en ek gaan nou maar aan, ek kuier nou maar lekker daar by die bazaar, met in die agtergrond, jy weet, ek dink dis my duurbril, jy kry mos nou seker 'n goedkoop bril en dan kry jy nou 'n duurbril ook, en dit was nou my duurbril gewees daai. En so het ek toe nou maar laat het ons is huis toe en ek het al my goed uitgepak en nou ja, kon niks kry nie. Nou kan jy vir my glo 3 jaar later. Toe gaan ons weer na 'n uitstappie toe, maar voor dit maak ek nou my motorfiets baie mooi skoon. Seker wat jy weet, alles wat is, ek moet hom uithaal sodat ek dit nou mooi kan skoonvee, ook natuurlik toe binne in die panniers. En soos wat ek nou die panniers skoon maak, druk ek nou my hand daar in 'n sekere hoek in en ek voel so, sien ek maar, okay, ek het nou gedog die pannier stop nou hier en ek kom toe agter maar die pannier gaan 'n bietjie dieper in. En hy gaan toe sommer nog soos 'n amper seker halwe arm lengte, gaan hy nou dieper in. En soos wat ek nou my hand dieper in sit, voel ek maar hier is iets. Onthou, ek praat nou van 3 jaar later, wat daai pannier, wat dit nou gebeur het. En ek voel maar hier is ietsie en ek vat so die ding onmiddellik, weet ek wat is. Ek weet dit wat dit is. Dit is toe, en ek haal hom uit. En ek staan met my donker bril wat 3 jaar verlore was. Staan ek in my hand. Ek kon nie glo wat ek sien nie. Ek kyk so rond en iemand my nie gesien het nie. Want ek moet dit nou vir iemand vertel, dan dink ek toe, maar ek kan dit nie vir vriend Kraai vertel nie, want dan gaan hy weer vir my uitskel. Hoe die ding, hy sê, maar so kon ek, ek is so dankbaar vir die bril wat ek gekry het. En 3 jaar lank het daai bril daar in die motorfiets gelê en ek het nie geweet dat die pannier so diep ingaan nie. Nou ja, daarvan af het ek baie ander pakplekprobleme ook opgelos, want ek het geweet ek kan nog heel wat dieper ingaan. Daar is plek daar. En so het ek my bril toe danksy dit toe nou opgespoor. En daar het ek nou nog steeds daardie bril. Hy is nog steeds in my motorfiets. Hierdie keer weet ek waar hy is. Ek gaan hom nie weer verloor nie. En ek pas hom baie, baie mooi op. En ek is baie bly dat ek hom weer gekry het. Maar tot my treurmare het ek nie geweet dat my eie motorfiets se pannier so ver kan ingaan nie. Praat nou van iemand wat nie jou rygoed ken nie, né?